Goeiedag maats, weer eens my voorreg en geleentheid rondom die woord van die Here. Vir iemand nou buite PE is dit hier reën lekker hierso. Nou nie baie hard nie, maar aanhoudend fyn. En ons tanks en dromme kry daar 'n bietjie water. En ons vertrou dat ook in die opvangsgebied. Maar ons hoor reg oor die land is daar heerlike reën wat uitsak so. Kom ons sê saam vir die Here baie dankie, maar kom ons bid vir 'n geestelike reën. Dis die 1 Oktober. Hulle sê dis die mooiste maand en dis die begin van 'n nuwe maand en kom ons vra die Here dat hy ook hierdie maand vir ons sal deurdra soos in die verlede. Kom ons bid saam. Hemelvader, baie dankie dat U vir ons deurgedra het September maand. Dit was nie so maklike maand met sterfgevalle en baie begrafnisse nie, maar U het ons deurgedra. En nou bid ons Here dat ons wil hierdie Oktober maand aan U toewy, dat U verheerlik sal word, dat U vir elkeen van ons kom seën en dat Oktober maand sommer 'n baie beter maand vir elkeen sal wees. Seën elkeen, onderneem, versterk elkeen en kom seën U woord aan ons harte in Jesus se wonderlike naam. Amen. Nou vriende, na gister se boodskapie, toe gisterand ook nou lê, toe dink ek net terug aan vers 11. Wees wys my seun. Dis nou Salomo wat met sy kind praat, maar nou praat God met sy kind, U en ek. Nou luister wat sê God eintlik hier. Wees wys my kind en verbly my hart. Ons moet God se hart bly maak. Daaroor het ons gepraat, maar die B-gedeelte, sodat ek hom wat my smaad kan antwoord gee. Nou u sien, mense struikel oor God omdat sy kerk, omdat die Christen nie reg leef nie. Mense vind fout altyd met God se genade, sy manier van werk. Nou sê die Here eintlik in vers 11 dat u en ek moet so leef dat ons God se hart bly maak. En as die wêreld na ons kyk, dat God vir hulle antwoord kan gee. Jy sien, jou lewe tel vir God hier op die aarde. Jy is 'n brief wat deur alle mense gelees word. Weet jy, ons het altyd die koppies gekry, nee, dan staan daar gesê Made in China. Nou, agter elke student in die skool van Jesus is daar geskrywe Made at Calvary. Ons is van Golgotha af. Dis waar ons tot bekering gekom het. En weet jy, as ek en jy ons geestelike lewe opknap deur die genade van die Here, deur die werking van die Heilige Gees, dan het die Here 'n antwoord vir die wêreld. As die wêreld struikel oor sy werk, dan kan die Here sê, kyk na Popeye, kyk na Piet, kyk na Sunny, kyk na Carla, en kyk na Petrus, en kyk na Mike, jy weet, na Barry en na Marius. En so sê vers 11 eintlik, dat u en ek moet so leef, dat ons God se hart bly maak, ook vir God 'n antwoord gee teenoor die wêreld. Weet jy wat is een van die antwoorde wat God wil gee? Kyk hoe lief het my kinders my. Kyk hoe getrou is hulle. Jy sien, dis wat ook in Job 1 gebeur het. Job het die Here gedien, hy het getrou vir die Here geleef opreg. En toe val die duiwel hom aan, want die duiwel wil hom probeer afbreek. En jy moet mooi gaan as die duiwel sê, en ek vir die Here, ek sal u wys, hy het u nie regtig lief nie. En weet jy, tot die einde toe, het Job regtig die Here lief gehad. En dis wat hier in vers 11 staan, dat wanneer die wêreld na jou en my kyk, hoe getrou ons is, hoe lief ons vir die Here het, dan het die Here vir hulle antwoord. En sê, sien julle daai groepie mense? Kyk hoe getrou dien hulle my. Kyk na my skool, my studente. Hulle het my lief, hulle is getrou aan my, hulle staan by my, hulle leef vir my. Ek was gisteraan by 'n omgee groep. En weet jy hoe lekker was dit daar tussen 'n klompie getroue kindere van God, ouetjies wat Jesus lief het. En die antwoord het ek toe daar gekry, dat ek en jy gee vir God 'n antwoord, vir die duiwel en vir die wêreld. Kom ons kyk na vers 12. As 'n skrandere die onheil sien, verberg hy hom. Nou, wat hierdie teksvers eintlik sê, as daar probleme kom, dan moet u en ek skuil. Nou is my vraag hier, waar skuil u? Weet, ek kan na pille toe hardloop, ek kan na drank toe hardloop, ek kan wegbly van die kerk af, ek kan 'n negatiewe antwoord gee, maar ek wil hê, jy moet kyk wat sê die Here. Die Here sê dit, as die probleme kom, en hulle is daar, al hierdie negatiewe dinge is daar, maar nou luister, wat is die vraag? As 'n skrandere die onheil sien, verberg hy hom. Waarheen vlug jy? Luister wat sê Psalm 57 vers 2. Wees my genadig, o God,
Wees my genadig, want by u het my siel geskuil, en in die skaduwee van u vleuels sal ek skuil, totdat die onheil verbygegaan het. Vriend, my vraag is, waar skuil jy? Luister mooi. As 'n skrandere die onheil sien, as jy al hierdie negatiewe, al hierdie dinge wat aankom, waarheen vlug jy? Die Here sê, kom vlug na my toe. Maria het aan die voete van Jesus gaan lê. Kom een, ek doen dit ook. Kom ons kyk wat sê vers 13. Neem sy kleed weg, want hy het vir 'n ander borg gestaan, en neem hom as 'n pand vir 'n onbekende. Nou ek het hierdie teksie bepeins, en weet jy wat kom ek agter staan hier? Neem sy kleed weg. Weet jy, daai ongeloof kleed, daai twyfelagtigheid, daai mismoedigheid, daai moedeloosheid, daai neergedruktheid, wanneer die lewe so bietjie moeilik raak, eintlik staan hier, luister my, wat staan hier? Neem die verkeerde hoop, neem die valse godsdienst weg. So wanneer jy die Bybel lees van 'n kleed, dan gooi jy jou ou kleed af en jy trek 'n nuwe kleed aan. Nou sê die versie vir jou en vir my, dat ons moet alle valse hoop, valse twyfel, alles uittrek. Weet jy wat moet ons eintlik doen 1 Oktober? Ons moet die ongeloof, die twyfel, die vrees van September maand, moet ons nou uittrek, en ons trek 'n kleed van geloof aan, en ons trek 'n kleed aan van ywer vir die Here, 'n kleed van staan op sy beloftes, en vertrou die Here. Ek het so lekker gekry, toe ek gedink het, ek kan my mislukking kleed uittrek, my kleed wat ek seer gekry het. Hierdie vers 13 sê baie meer, as wat ou net daar lees. Vers 13, neem sy kleed weg, want hy het vir 'n ander borg gestaan. Enige iets wat vals is, enige iets wat negatief is, trek dit uit, en sê, Here, ek gaan hierdie luiheid. Weet jy, die lockdown het baie kinders van God lui gemaak, en ek dink op 1 Oktober, moet baie kinders van die Here, moet daai kleed van gemaksigtigheid, daai kleed van vrees, nou uittrek een of ander tyd, dat ons kan aangaan met die dinge van die Here. Vers 14, wie vroeg in die môre sy naaste met 'n harde stem 'n seën toeroep, dit sal hom as 'n vloek aangereken word. Nou weet jy, vers 14, nou vra ek hierdie vraag, hoe staan jy in die môre op? Weet jy, ou staan partykeer in die oggend op moeg en uitgeput, die slaap het nie veel gehelp nie, gister se bekommernisse kom nog saam met jou en alles, maar my vraag is, hoe staan jy op in die oggend? Mismoedig en neergedruk, dink aan al jou probleme, al die verantwoordelikhede, moet nie sleg voel nie. Partykeer is daar baie dinge wat 'n ou moet aan aandag gee, maar weet jy, ek het hier gelees, wie vroeg in die môre met God opstaan. Weet jy dat jy kan elke môre wakker word met die wete dat God is by jou in die kamer? Weet jy dat jy kan wakker word en sê dat elke belofte is vir my? Ek het hier Klaagliedere 3. Klaagliedere 3 is nou Jeremia, dan die klaaglied van Jeremia. 21. Dit sal ek ter harte neem, daarom sal ek hoop. Nou staan ek in die môre op, dan hoop ek. Wat hoop ek? God is met my, en met my God kan ek oor elke muur spring, met my God kan ek 'n bendestorm loop. Dit is die goednatuurnede van die Here, dat ons nie omgekom het nie, want sy barmhartighede het geen einde nie. Ek wil jy moet dit neerskryf. As jy die môre opstaan, en jy kyk na al jou verantwoordelikhede, dan moet jy sê, dit is die goednatuurnede van die Here, dat ons nie omgekom het nie, want sy barmhartighede het geen einde nie. Vers 23. Hulle is elke môre nuut. Weet jy, elke môre begin God oor met my. Elke môre begin ek 'n nuwe dag met die Here. Gister se mislukkings, gister se stryd, alles trek ek uit soos die vorige vers. Ek trek dit uit, en ek trek 'n nuwe dag aan. Vers 25. Goed is die Here vir die wat op hom hoop. Prys die Here. My vraag is, hoe staan jy in die môre op? Kom ons gaan eindig by die teksie. Ons het nou vir die paar vrae gevra, waar skuil ek? En nou het ons gevra, hoe staan jy op in die môre? En nou beveel die skrifman, Klaagliedere 3, gaan lees om daar vanaf vers 21, ek kan elke môre opstaan met hoop. Nou, 1 Oktober, trek ek nou die kleed uit van ongeloof, van twyfel, van vrees, van luiheid, van traagheid, van verskonings. Weet jy hoeveel verskonings het ons mense? Weet jy, ek het nog
nog nooit, ek is nie Engeltjie nie asseblief maats, maar weet jy, ek het nog nooit 'n verskoning vir die Here gegee. Hoekom ek nie kerk toe gaan, hoekom ek nie kan dien nie. Ek bid vir krag om dit te kan doen, maar 'n verskoning gebruik ek nie. As dit koud is, dan gebruik ek dit nie as 'n verskoning nie, dan trek ek my warm aan. Vriende, waar skuil jy? En hoe staan jy in die môre op? Staan op met die beloftes van die Here? Neem nou aan en trek 'n warm kleed aan. Trek 'n kleed van die Heilige Gees aan, van krag, van inspirasie, van moed en durf. God seën vir u hoor. Hemelvader, baie dankie vir hierdie pragtige gedagtes uit die boek Spreuke. Dankie Heilige Gees dat u die dingetjies aan ons openbaar in die skool van Jesus. Seën dit en gebruik elkeen van ons en help ons om die ou kleed nou uit te trek in Oktober maand te geniet in u teenwoordigheid, om 'n kleed van hoop, 'n kleed van krag, 'n kleed van geloof aan te trek en ons staan op in 'n nuwe lewe. Here, seën elkeen, onderneem vir elkeen in Jesus se wonderlike naam. Amen.